Psalm 66 vers 1 tot 20. Ek wil vertel wat God gedoen het. Vir die koorleier, 'n lied, 'n psalm. Almal op aarde juig tot eer van God. Sing tot eer van sy naam. Gee hom eer en lof. Sê vir God, hoe ontzagwekkend is u werke. U vyande kruip voor u groot mag. Almal op die aarde sal u aanbid. Hulle moet sing tot u eer en lof sing tot eer van u naam. Sela. Kom en kyk wat God gedoen het, sy magtige dade met die mensdom. Die see het hy verander in 'n droë pad. Droogvoets het hy hulle deur die rivier gegaan. Kom, laat ons jubel oor hom. Hy wat vir altyd deur sy groot mag regeer. Sy oë is gerig op die nasies. Laat geen opstandeling homself verhef nie. Sela. Alle volke, prys ons God en laat sy lof weer klink. Ons lewe, die hou hy in stand, ons voete laat hy nie struikel nie. U het ons beproef, o God, soos silwer ons gesuiwer. U het ons met 'n net gevang, 'n sware las op ons geplaas. U het mense oor ons laat ry, ons deur vuur en vloed laat gaan en tog gebring waar daar oorvloed is. Met brandoffers kom ek na u tempel. Geloftes aan u wil ek betaal. Geloftes met eie lippe en mond gesê toe ek diep in moeilikheid was. As brandoffer bring ek die vetste van my vee, as wierook die beste van my ramme. Ook bulle en skape sal ek offer. Sela. Kom en luister, dienaars van God. Ek sal vertel wat hy vir my gedoen het. Ek het na hom om hulp geroep, hom geprys terwyl ek praat. As ek kwaad in my hart bedink het, sou die Here nie na my luister nie. Maar God het tog geluister. Hy het my gebed verhoor. Loof God wat my gebed nie verwerp het nie en sy troue liefde nie aan my onttrek het nie. As vandag se boodskap vir jou iets beteken, deel dit asseblief met ander en gee die video 'n like. Ek hoor graag van jou. Los gerus vir my iets in die kommentaar. Smag soos 'n wildsbok is beskikbaar op YouTube en TikTok.